Goeiemôre en baie welkom by ons oggendoordenking. Ons lees vandag saam uit 2 Samuel 15 vers 31 en 32. Iemand het vir Dawid vertel dat Ahitofel saam met Absalom was in sy geheime plan. Dawid het maar net gesê, ach Heere, steek toch een stokkie voor Ahitofel sy raad. Toe Dawid bo op die Olyfberg kom, waar die mense gewoonlik bid, was Husai, die Erekiet, daar vir hom. Die man sy klere was geskeer en daar was grond op sy kop. So hier sien ons nou hierdie skaping wat ons gister oor gepraat het, wat Absalom mee besig is teen Dawid en hoe hy mense oningetrek het en invloedryke mense gebruik het. En toe Dawid hierdie hoor, het hy onmiddellik na God toe gehardloop en gesê, ach Heere, steek u asseblief een stokkie voor hierdie saak. Toe hy op die plek kom, lees ons hier so, waar hulle op die Olyfberg kom, toe die Heere reeds voorsien, toe is daar reeds hulp, iemand is reeds in plek gesit om Dawid te help. Hier sien ons een ongelooflike ding. Ons allemaal kom op plekke waar ons nie weet wat om te doen nie. Iemand sê dalk iets teen jou, of mense begin stories oor jou versprei, of net in jou situasie gebeur daar goed wat voel of dit jou voete onder jou uitslaan. En baie keer hardloop ons en ons wil ons eie planne maak en ons sukkel en ons wonder en ons gaan in die stress en in paniek in. Wat Dawid gedoen het, is hy het onmiddellik na God toe gehardloop en gesê, Here, U is my God, help asseblief. En wanneer ons dit doen, ons allemaal ken die skrif wat sê, ken hom in al jou weet, dan sal hy jou paaie gelijk maak. Wanneer ons dit begin doen, dan kom God sy hand in beweging en hy gryp in en hy bring uitkomst. So hier is die uitdaging vir vandag. Dit is iets wat ons altyd moet onthou. Waar is jy in jou leven? Is daar plekke wat jy sê, ek het hulp nodig, maar jy die laaste plek waar in jou hart loop, is na God toe. Dit moet die eerste plek wees wat ons sê, Here, help. Here, steek een stokkie voor hierdie saak. Here, dring in. Here, U is die een wat vir my veg. En ons gee hierdie goed vir God. En ons gaan in sy rus in. En hy is die een wat wonderwerke doen en voorsien. Dan kan ons hom loof en prys, want ons weet, hy is die God wat nog steeds koning is, bo alles en wat die uitkomst gaan bring. Kom ons bid saam. Heere, dankie het ons weet, U beloof, U los ons nooit nie. U hou ons veilig in U hand. En U is die God wat geregtigheid laat geskied. En ons wil elke saak, elke plan van die vijand, wil ons kom teestaan en kanselleer. En ons wil kom vra, Heere, gryp toch in. Ons vertroue en ons hoop is in U. In elke situasie en in elke probleem, ons gee dit vir U. In Jesus naam. Amen. Gaan vandag met hierdie vrede en hierdie rustigheid uit en weet, God veg vir jou en hy is met jou. Tot ziens. As jy deur vandag se boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydrae.